Jy moet met Usher bly. Halleluja. Jy moet met Usher bly. Halleluja. Bly net positief, want ek weet van 'n God wat hier kom op die laaste tyd. So wanneer jy voel dat jy is alone en jy kan nie meer nie, ek weet van 'n God wat hier kom. Ek weet. Ek weet jy voel dat jy is alone. Het al baie gebid, as voel vir jou dinge het gefail. Nou is het gefail nie. God is nog nie stadig en seker besig om dinge in plek te sit. Ek weet is nie maklik nie om deur die pyn te gaan nie, maar jy moes daar staan en jy moet aankap. Dit is deel van hoe om die pyn te kan staan. Dit is deel van hoe om die lewe te kan aanvaar. Dit is. En jy moet kan weet dat jy is nie alone nie. Ja, ek weet soms voel jy is alone nie. Mense het hulle rugte gedraai jou, maar God het nie dit gedoen nie. Hy is saam met jou in jou donkerte, staan hy met jou. Hy wag net tot jy hom uitroep, want hy gaan jou uithelp, ja. Jy moet net sterk wees, jy moet net aanbeweeg. Want as jou mens focus, gaan jy jou lewe verloor. Gaan jy jou lewe.